Shalom, shalom. Nou is ek weer terug by julle op die tweede sessie. Ons het laaste gepraat oor die last trumpet en ek gaan voortgaan nou met 'n volgende gedeelte ten opsigte van die skrif van At the Twinkling of an Eye. Vir 'n oomblik gaan daar iets gebeur en iets gaan gebeur en as jy nie daarvan bewus is nie, gaan jy nie weet regtig wat gaan gebeur nie. Nou die woordjie the rapture of die wegraping is vir baie mense vreemd, totaal en al 'n vreemde konsep. Ander het hom gehoor, ander is nie lekker mooi seker wat daar gebeur nie. En Prof Wimpie Liebenberg het 'n boekie geskryf van the rapture. En as daar van julle is wat sou belangstel om hom te kry, kan julle my net laat weet en dan kan ek vir julle die link gee oor waar julle hom vir julle kan bestel. Is baie goedkoop, jy kan hom sommer op PDF kry. Ek dink dit is so iets soos R35 of R40 vir 'n PDF en dan stuur hulle hom vir jou aan. The rapture. Nou 1 Tessalonisense 4, die boekie van Tessalonisense 1 en 2, die gemeente van Tessalonisense is die gemeente wat, toe hulle nou hoor Moshiach het gekom, toe besluit hulle gaan nou ophou werk. Hulle gaan nou net terugsit, want die tye is nou reeds daar, en Moshiach het gekom en hulle hoef nou niks meer verder te doen nie. So Paulus het spesifiek vir hulle 'n brief geskryf, die 1 Tessalonisense en 2 Tessalonisense, 2 briewe vir hulle geskryf. Eers die een en toe die tweede een. En hy het spesifiek vir hulle gesê, en daai skrifgie kom ook daar uit, en ek dink baie van die ouer garde quote hom baie as hulle sê, as jy nie wil werk nie, kan jy nie eet nie. Of as jy nie werk nie, kan jy nie eet nie. En dis nie heeltemal korrek nie, want dis as jy nie wil werk nie, kan jy nie eet nie. Nou party mense wil werk, maar hulle kry net nie werk nie. So, hulle het nog nie reg om te eet, hulle mag eet, Abba Vader sê, ja, hulle mag eet, maar Paulus kom hier en hy sê, as jy nie wil werk nie, en hierdie klomp wou nie meer werk nie, hulle het gestop en gesê, nou stop ons. So die boekie van Tessalonisense is regtig 'n eindtydboek, dis ook 'n wegrapingboek, en dis ook 'n boekie wat baie geheime bevat, wat baie mense nie regtig weet wat daarin staan nie. So, ek is baie lief om hom te gebruik, want dis 'n boek wat ek baie uitwerk, en daar's ook goed in hom wat alle mense nie weet nie. Ek wil net my Bybel self by hom oopmaak. Ek gaan vanmôre ook so 'n bietjie raak aan 2 Tessalonisense 2, maar vir nou gaan ek eers 1 Tessalonisense 4 vers 16 toe gaan. Because the master himself shall come down from heaven with a shout, with the voice of a chief messenger. Nou, die woord praat van chief messengers, en onder andere is een of twee wat ons weet in die woord chief messengers is Michael en Micah, en as nog een, as twee, hy ontgaan my nou vir 'n oomblik. And with the trumpet of Elohim and the dead in Messiah shall rise first. So ons het chief messenger as the voice of a chief messenger, dit wil sê hy is 'n redelike messenger wat groot autoriteit het, angel wat groot autoriteit het, en Michael is een van hulle. And with the trumpet of Elohim and the dead in Messiah shall rise first. First. Sê mooi duidelik hier vir ons. Then we, the living who are left over, shall be caught away. Nou dis waar die krisis lê. Die krisis lê nou hier by hierdie woordjie van caught away, want baie mense gaan vir jou sê, die woordjie rapture is nie in die Bybel nie. Hulle is heeltemal korrek, soos hy daar staan, rapture, R-A-P-T-U-R-E, gaan jy nie in die woord kry nie. Dis 'n woordjie wat geskep was met die tye, het hulle hom 'n naam gegee, the caught away, het hulle hom 'n naam gegee oor spesifiek, en dit is waar die rapture vandaan gekom het. Nou, in 4:16 sê hy vir ons, pay attention to yourself and in the teaching. Kom ons net gou, ek is nou in 1 Tessalonisense 4 vers 16, ekskuus julle ouens, ek gaan net weer terug soontoe gaan. Net 'n oomblik gehou. Net seker maak my kruisverwysing is korrek. Hou net vas.
Yes, my kruisverwysing was reg. Okay, because the master himself shall come down from heaven with a shout, with the voice of a chief messenger, and with the trumpet of Elohim, and the dead in Messiah shall rise first. Then we, the living who are left over, shall be caught away. Nou, caught away, gaan ons op nog 'n plek kry. En ek het dit nie in die presentasie nie, maar ek gaan dit vanmôre so 'n bietjie met julle behandel, want ek dink dit is nodig vir julle om te weet. So ek gaan gou vir 'n oomblik teruggaan na Tessalonisense toe. En ek gaan hiersoort vir julle oopmaak, so in julle Bybels, kan julle vir my gaan na Tessalonisense 2 Tessalonisense 2. Tessalonisense 2. Goed. Hy praat van the man of lawlessness. Dis die opskrif van hom. En hy maak ons bewus hier van die anti-Messiah, soos wat julle sal sê, die antichrist. As to the coming of our master Yeshua, Messiah, and our gathering together to him, we ask you, brothers. So ons kan duidelik sien. Shaul praat hier, Paulus praat hier met hulle oor eindtye, koms van Moshiach, and the gathering together to him. The gathering together to him. Okay? Not to become easily unsettled in mind or troubled. Either by spirit or by word or by letter, as if from us, as if the day of Hashem has come. The day of Hashem has come. As if it has come. It's not there yet. En hier kom Shaul en hy sê dit eintlik vir hy sê dit is nog nie daar nie. Hulle het nou gehoor die day het gekom en nou het hulle al die tools opgepak. Let no one deceive you in any way, because the falling away is to come first, and the man of lawlessness is to be revealed, the son of destruction. Now, the son of ons lees baie van hom in Daniel. Now, the man of lawlessness is the Antichrist, of the anti-Messiah, soos ons hom ken, because the falling away is to come first. Now, wat beteken daai falling away? So vir baie mense, baie kontroversie oor dit, baie verskillende vertalings. Kom ons kyk gou wat sê Afrikaans. Hy sê want eers moet die afval kom. Nou, julle, afval kom en die mens van sonde geopenbaar word, die seun van die verderf. Vir iemand wat nie verstaan nie en nie weet waar moet ek gaan soek vir so iets nie. Nou, ongelukkig moet ons 'n bietjie verder gaan kyk. Anders te gaan ons sukkel. Nou, ons lees van hierdie man in Tessalonisense 2, ons lees van hom in Daniel, ons lees van hom in 1 John, ons lees van Revelation. Ons baie plekke wat ons lees van hierdie die seun van die verderf, the son en die man van die afval. Nou kom ons gaan net weer terug gaan na sien toe the man of lawlessness. En lawlessness sê duidelik vir ons in Daniel 11:36-39 praat hy oor hierdie spesifieke man van lawlessness. Maar because the falling away is to come first. So daar moet iets gebeur nou. Iets moet daar gebeur. Nou baie mense vertaal daai falling away. Daar's nog 'n skrif in die Bybel wat die falling away aanteken. En mense gebruik daai selfde skrif in 1 Timothy 4:7, maar hy het nie dieselfde betekenis nie as hierdie falling away nie. En hierdie falling away weer eens het 'n female Hebrew agtergrond of klank of letter of woord. En weer eens praat hy hier met van die bruid. Hy praat hier the falling away of the bride. Die Hebrew is a disappearance, a departure, a removal. Alles beteken daai falling away. Dis a removal, disappearance, departure word gebruik daar in daai woord van the falling away. En dit is dan wanneer mense confused raak oor the falling away. Nou, want baie mense is nie heeltemal seker wat dit beteken nie. Nou in 2 Tessalonisense 2 sê hy vir ons, kom ons begin by 1. En ek dink is belangrik dat ek gaan hom nou sommer hier uit my wil. Julle gaan hom hier voor jou sien. As to the coming of our Messiah, Yeshua, and our gathering together to him, we ask you, brothers, not to become easily unsettled in mind, or troubled either by spirit, or by word, or by letter, as if from us, as if the day of Hashem has come. Let no one deceive you.
Let no one deceive you. You in any way, because the falling away, the disappearance, the removal, the departure is to come first, and the man of lawlessness is to be revealed, the son of destruction. Dan kom vers 4 en hy verduidelik wie is hierdie man van destruction, who opposes and exalts himself above all that is called Elohim, or that is worshipped, so that he sits as Elohim in the dwelling place of Elohim, showing himself that he is Elohim. En dit weet ons gaan gebeur met die Antichrist. Dit weet ons vir 'n feit. Do you not remember? Kom Shaul verder. Do you not remember that I told you this while I was still with you? Nou, dis 'n brief wat Paulus geskryf het vir hulle, so hy was nie by hulle nie. And now you know what restrains. Something is restraining for him to be revealed in his time. Iets hou hom terug. Iets hou hom terug. Something is restraining this anti-Messiah, or this son of destruction and lawlessness, to reveal himself and put himself high above everyone and everything that is of Elohim, as if he is Elohim. Nou, ons weet dis presies wat die Antichrist gaan doen. Kom ons gaan verder. So something is keeping him back. Something is restraining him. Dan kom hy in vers 7 en hy sê, for the secret of lawlessness is already at work. Only until he who now restrains, dit wat hom terughou, comes out of the mist, of his mist. Uit sy teenwoordigheid uit. So die oomblik wat daai weggevat word uit sy teenwoordigheid uit, dan eers gaan hy hom kan reveal. So iets hou hom terug. Hier kom Paulus in vers 7 en hy sê, for the secret of lawlessness is already at work. Only until he who now restrains comes out of his mist. Ons sien it's a secret of lawlessness, so it's there, nobody just don't know it yet. It is working, it's already there, maar iets hou hom terug. And then only, the lawlessness is already, and then the lawless one shall be revealed. He will only reveal himself when that which restrains him is taken away. Whom the master shall consume with the spirit of his mouth and bring to naught with the manifestation of his coming. And then the lawless one shall be revealed, whom the master, Messiah, Yeshua, shall consume with the spirit of his mouth, ons lees dit in Isaiah 11 verse 4, and bring to naught with the manifestation of his coming. Hy gaan hom tot niet maak die oomblik wat hy terugkom. So ons sien hier, dit is nie nou Moshiach se coming wat hom terughou nie. Iets anders hou hom terug. Dan gaan ons vers 9 toe. Dan sê hy, the coming of the lawless one is according to the working of Satan, with all power and signs and wonders of falsehood. Dit gaan ons ook leer, alles in Revelation. And with all deceit of unrighteousness in those perishing, in those, binne in die mense wat besig is om totaal en al te vergaan, because they did not receive the love of the truth in order for them to be saved. So, hulle gaan dis die ongereddes, en dit gaan net eenvoudig, hierdie power en signs en al hierdie goed van die lawlessness, en hierdie evil powers gaan deur hulle werk, want hulle het net nie belang gestel om gered te word. Dan kom ons in vers 11. Ek wil net seker maak, julle is saam met my, ek kom net opskuif. And for this reason, Elohim sends them a working of delusion, for them to believe the falsehood. Abba Vader het geweet wie gaan gered word en wie nie.
Hulle gaan net besluit om nie eenvoudig gered te word nie, hulle stel nie belang om dit te doen nie. So in them will work a spirit of delusion, and they will believe the anti-Messiah. Hulle gaan hom glo en hulle gaan doen wat hy vir hulle sê. In order that all should be judged who did not believe the truth, but have delighted in the righteousness. So ek gaan daar vir 'n oomblik stop en ek gaan teruggaan na die feit dat sê hy iets hou hom terug en tot en met daai nie weggevat is uit sy midde uit nie, gaan hy hom nie self kan reveal nie. Nou, ek het groot geword met die konsep. Hulle het nou net gou 'n boodskapie vir my gesê, kom ons net vinnig kyk wat is die probleem, hou net vir 'n oomblik aan. Goed, kom ek net vinnig gou vir julle sê, ek het net vinnig met hulle hierdie kant gepraat. Tans het ons op die skerm, the rapture, en ons het 1 Tessalonisense 4 vers 16 op die skerm, so as jy dit nie kan sien nie, stuur vir ons 'n boodskapie net, ek het iemand op WhatsApp hier by my, om vir my te kan sê of julle dit sien wat ek sien. Ek sien nie op die groep nie, as almal sien wat ek kan sien, the rapture en 1 Tessalonisense, dis sy, die ouens wys my, hulle kan dit sien, julle het nou al mooi geleer, daar sy, die handjies gaan op, so ons kan almal sien. Wat ek tans gedoen het, die afgelope rukkie, was net e-sword, en ek het e-sword opgebring, kom ons kyk of julle hom kan sien, dan sê julle vir my of julle e-sword kan sien. Kan julle e-sword op die skerm sien? Goed, die ouens kan e-sword op die skerm sien. Goed, ek net laat weet, almal kan sien wat ek sien op die oomblik. Goed, ons mense kan sien, ek wil net seker maak almal kan sien. Goed, so ons is terug by, gelukkig het ek daarom nou al die pad nog gewerk met die skrif uit 2 Tessalonisense 2. So uit 2 Tessalonisense 2 sien ons nou, iets hou hierdie anti-Messias terug. Absoluut, iets hou hom terug. En ons sien dat in 1 Tessalonisense 4 sê Shaul, so ek is baie lief vir die boekie van Tessalonisense, ek het nou al soveel eksegese van hom gedoen, want hy hardloop so hand aan hand met mekaar, en Shaul sê vir hulle, the falling away moet eers plaasvind, en ons sien dit in 1 Tessalonisense, of 2 Tessalonisense 2 ook, hy sê, something must happen before the anti-Messiah can reveal himself. So the falling away is a female word, and the falling away speaks about the bride. The bride must be. En as ons gaan na 1 Tessalonisense 2 toe, dan sien ons duidelik, hy praat hier van, ons gaan terug, the coming of our Messiah, let no one deceive you, en hy sê, the secret is there, hy sê, coming of the lawless one according to the working, the power, setting a delusion, and we must stand firm. So alles wat hy vir ons hier sê hy ook vir hom, not become easily unsettled in mind, as if the day of the Lord, hy het nog nie gekom nie, it's still not there yet, let no one deceive you, because the falling away is to come first. The falling away is to come first. Now what is that falling away? Hebrew, it's a female word. Falling away, the disappearance, the catching away, the sudden taking away, moet eers plaasvind. So, nêrens in die woord, kry ons die woordjie rapture nie, want dit was nie die woord wat oorspronklik gecreate was nie. Die oorspronklike woord wat gecreate was, en in Grieks kry ons apostasia. Dis die woord wat ons daar kry. So ons kry verskillende woorde daar, maar dit beteken disappearance, taking away.
En dis presies wat ons hier kry. Dis die woord wat hulle die rapture voorgeskep het. En as ons hierdie twee skrifte met mekaar in 1 Tessalonisense 4 en 2 Tessalonisense 2 hierdie hoofstukke na mekaar toe bring, dan sien ons duidelik dat hier is iets wat moet gebeur wat die anti-Christ terughou of die anti-Messiah terughou. En dit moet eers weggevat word. Nou baie mense sê wanneer Moshiach sy bruid kom haal met die wegraping, dan gaan daar die Heilige Gees nie meer daar wees. Nee, die Heilige Gees sal nooit weg wees nie. Abba Vader se Gees is alomteenwoordig. As ek dit in Afrikaans so kan sê. Sy Gees is alomteenwoordig. Meer as een. He's got 7 spirits. More. Daar's te veel om eers te dink aan sy krag en sy heerlikheid vul die aarde, sê die psalms. It fills the earth. His presence. So die Ruach, die Heilige Gees, die Ruach HaKodesh, Heilige Gees in Hebreë, gaan nie weggevat word nie, maar wat gebeur nou met wat gebeur met my en jou? Ons, as jy jouself beskou as die bruid, sê die woord, dat jou liggaam is the dwelling place of Elohim. It's like the temple. And if your body is the dwelling place, inside of you is His presence. So that is going to be taken away. The moment that He takes away the bride, the special one for the Messiah, then only the one that is restricting Him at the moment is the bride of Moshiach. So if the bride of Moshiach is taken away, then only He has a little bit more freedom to work. But now He cannot work because the Spirit of Hashem working through the bride is too strong for Him to reveal Himself. Want is dit ek en jy wat krag het teen die vyand? Nee, ons het nie. Dis die krag wat in ons is wat krag het teen die vyand. Ek en jy as sulks is maar net mens. But dis hoekom ek reg in die begin aan julle verduidelik het wat gebeur met hierdie lig. What is our strength? It's when we plug in, when we connect with the joy of Hashem, and His joy is so overwhelming. It comes down with the electrical current into us. Let us shine light. And the enemy cannot operate where there's light. Die woord sê die vyand kan nie in lig nie. Hy operate in darkness. Hy kan nie in lig operate nie. Because light is just not good for him. He doesn't like that. He likes darkness. So the more light there is on this earth, the more difficult it is for the anti-Messiah to reveal himself and to show the people who he really is. Although he will deceive them for the first 3.5 years until he really reveals his true colors. So dit was my nodig vanmôre om so 'n bietjie by julle net hierdie fondasie te lê van Tessalonisense 2, Tessalonisense 1, Tessalonisense 4 en 2 Tessalonisense 2 en gaan lees die boekie van Tessalonisense. Hy is nie baie groot nie. Gaan lees hom. En as baie vrae wat jy mag daar uit hê, stuur vir my 'n WhatsApp en ons kan daaroor praat. Maar ek wil net gehad dat julle moet weet daar is spesifiek en baie mense vra vir my, hoekom weet almal nie hierdie inligting nie? Hoekom ken almal nie hierdie inligting nie? Almal ken nie hierdie inligting noodwendig nie, want hulle gaan soek dit nie. Hulle gaan soek dit nie. Maar as jy dit gaan soek, gaan jy dit kry. OK. Dit is nou so 'n bietjie meer oor die rapture wat vir my belangrik is, want ek wil graag die rapture gedeelte wil ek met julle. So ons kom hier met shall be caught away together with them in the clouds. Nou Rita, nou gaan ons verder en ons gaan kyk hoe gaan dit plaasvind. Shall be caught away together with them. Okay, wie gaan nou with them? Okay, so the dead in Messiah shall rise first, sê vers 16. And then we, the living ones, so die grafte gaan eers oopgaan en dan gaan die opstaan wat in hulle nuwe liggame gaan dan opstaan en hulle gaan dan saam met ons with them in the clouds to meet the master in the air, and so we shall always be with the master. Hy praat niks hier van elke oog sal hom sien nie en elke knie sal buig nie. That will happen on the day of the Lord. Want dan kom Mashiach terug. Hy kom terug en as ek amper vir julle wil sê, en ek my verstout om te sê, there's not two comings, but ons kan die eerste een vat as, he will come into the air, and there he will meet the bride. The world will not see him.
Because it's a time that Moshiach, en as jy weer kom terug na die tipologie van die Hebreë huwelik toe, dan is daar direk nadat die seremonie plaasgevind het, dan gaan die bruid en die bruidegom vir 7, ander vat dit 7 minute, ander vat dit 7 dae, is 7, apart alleen, saam met sy bruid. Net hy en sy. En hy sê, I will meet her in the air, and so we shall always be with the master. Maar hier praat niks van elke oog sal hom sien en elke knie sal voor hom buig en die wêreld sal hom sien nie. Hier praat hy uitsluitlik van die bruid. He's not talking about the guests on the wedding, he's talking about the bride. Daar's 'n verskil. And we will meet him in the air. Not on the earth. He's not coming down. Dis nie wat hierdie skrif sê nie. 1 Thessalonicense 4 vers 17, direct translation from the Hebrew. Hoor wat lees hy? Hy sê, then we are the remaining life taken with you in the clouds in preparation for Adonai, for air, and we will always be with Adonai. Then we are the remaining life, taken with you in the clouds. We are in the remaining life. Dit wil sê hulle wat lewe. Taken with you, die wat dood is, of die wat opgestaan het, into the clouds in preparation for Adonai, in the air, and we will always be with Adonai. The Lord, Adonai. Adonai is in Hebrew the Lord. Dis 'n direkte vertaling. Be caught away together. Be caught away together. Nou, ons gaan gou kyk wat dit beteken. Take. Buy, be taken in marriage, be taken along, take from, carry away, take possession of, select or choose, ransom, take up, fetch, capture, seize, remove, be taken out of. Nou dit sê baie duidelik vir jou. Dis nie iets van 'n groot coming wat afkom en almal kan dit sien en elke oog sal sien en elke knie sal buig en die aarde sal mourn nie wat hom nie herken het nie. Hierdie is 'n totale ander aksie. Be taken in marriage, be taken along. Dis wat hierdie be caught away together beteken. En in Arabies, wat vir my baie interessant was, die Arabiese translation van daai woorde is presies dieselfde. It's conceive of a female, impregnate, om swanger te maak, a female. Weereens praat hy van die bruid. Hy sê being caught away, daai caught away is a bride, the conception of a female that can give birth, the bride. En wat is die belangrikste ding vir die vrou wanneer sy trou? Die woord sê, gaan heen en vermeerder. Die belangrikste ding vir sy vrou is om voor te bring die saad wat in haar gestort is. Be caught away. Ons gaan kyk na ander translations. Be taken as bride in marriage together. Be selected and chosen together. Daai caught away. Sien julle wat gebeur hier? Be caught away. Ek sit in caught away. Die blou is die caught away. Be taken as bride in marriage together. Be selected and chosen together. Be taken from this earth together. Be removed from this earth together. Be carried away in the clouds to meet the master in the air. Meet him in the air, on the clouds, not on the earth, not for everybody to see. Kan julle hom mooi sien? There's a difference between the rapture and the second coming. Matthew 24 verse 27 says, for as the lightning comes from the east, onthou julle daai east, that last trumpet was facing towards the east and shines to the west, so also shall the coming of the Son of Adam be. Jy sien, ons praat ons van iets anders. Ons praat hier van the second coming. Ons praat hier van a second coming. So ons sien mooi, second coming, gaan ons behandel, want hy is in die boek of Revelation. Absoluut. Kom ons gaan nou, dit was net vers 1. Kom ons gaan vers 2 toe, van Revelation chapter 4. And immediately I came to be in the spirit. Dis nou John. And saw a throne set in the heaven. Hierdie gaan makliker wees, want nou het ons reeds 'n basis gelê in die boek van Ezekiel. And one sat on the throne.
ons het reeds die comparisons ook gedoen, en ons het dit ook al in die boek van Ezekiel vorige 2 lesse gedoen. And he who sat there was like a jasper and a ruby stone in appearance. Ons kry die rooi kleur, en ons kry jasper en ruby al twee. Die rooi kleur, ons gaan nou sien, ons gaan die rooi en die groen, die sapphire, gaan ons redelik baie kry. Jasper en ruby in appearance. Nou, onthou jy in Ezekiel het hy gesê, hy het die lightning gesien en hy die vuur gesien. Nou, as ons mooi kyk, is daar 'n baie groot resemblance van vuur, rooi binne in vuur. And there was a rainbow around the throne, like an emerald in appearance. Nou, daar is ons emerald weer, wat ons in Ezekiel ook gekry het. So daar is so 'n bietjie van 'n emerald, 'n tipe van 'n emerald rainbow. Dis baie moeilik om dit te beskryf, maar dis so min of meer die effek wat mens sal kry, sou jy daai emerald kleur kry in 'n rainbow. Moeilik om dit te verduidelik, maar hy het baie meer van jou groene as enigstens. So hy het verskillende skakerings van die emerald kleur binne in die reënboog. One of the great Hebrew sages explains in the light of ancient Hebrew teachings, even though the flood brought destruction to the world, there was also an aspect of it that was a blessing. Gaan ergens sien ek verduidelik vir julle. The flood purified the world in the sense that it gave man the ability to refine the material. The flood came and he's purified the world. He cleansed the world of wickedness. The clouds which are formed from the midst that rises from the ground represents this transformation of the material into something beautiful, not from this world. After the flood, the clouds were thinner, allowing rainbows to form, symbolizing the ability for humans' actions to purify the material world. Hier sien ons nou hierdie geweldige hoeveelheid reën wat geval het, sowel as hy sê die riviere en die fontein het oopgebars en die water het van onder af ook opgekom. So dit was nie net van bo af nie. Maar onthou, daar was 'n geweldige hoeveelheid water op die aarde op daai stadium. So ons weet hoe werk die wolke en hulle trek die water op in die reën en. Nou, hy verduidelik hier mooi vir ons, this represents this transformation of the material into something beautiful, not from this world. After the flood, the clouds were thinner, allowing the rainbows to form, symbolizing the ability for human actions to purify the material world. So die rainbow is a form of purification. En weet julle, daar's net 3 eternal signs. 3 eternal signs in die woord, wat Abba Vader neergesit. Die eerste een was die reënboog. It was an eternal sign, and he said, will be a sign forever. Dan is die tweede een, the Shabbat will be a sign forever, the 7th day. And then their circumcision will be a sign forever. There's only 3 signs, physical signs that you can see and experience and be in it. That is only the 3 signs that is everlasting in the word, that Hashem has put down. And one of them is the rainbow. That was because that's how the rainbows were formed. Nou hier sien ons die ruby en ons sien die emerald, wat as 'n reënboog om die troon basies gevorm het. Min of meer wat ek vir julle kon skets, maklik genoeg om te verstaan, en dan die troon, soos ons reeds geweet het bestaan uit 4 en daar's baie meer kleure as wat ek ooit hier kon insit. Verse 4. And around the throne were 24 thrones. And on the thrones I saw 24 elders sitting, dressed in white robes. And they had crowns of gold on their heads. Baie teorieë oor die 24 elders. Geweldig baie. Wie hulle is, en wie daar sit, en wie dit verteenwoordig. Ek gaan nie daar in diepte in gaan nie. Dis nie nou nie, want hy het 'n baie dieper ding is, maar ons kry hierdie 24 elders, wat hier om die troon, in Abba Vader se teenwoordigheid. Anders sê, is ons matriargs, en is ons patriargs, soos Abraham, Isak en Jakob, en almal wat toe die grafte oopgegaan het, want toe Yeshua opstaan, toe daar grafte oopgegaan, en die mense het in die dorp, daai mense wat opgestaan het, in die dorpe ingegaan, en vir die mense gaan wys, dat hulle opgestaan het uit die grafte uit, dit sê die woord. So, hulle sê, Abraham het in daai tyd opgestaan, en hulle sit by Abba Vader, en so daar's baie teorieë rondom dit. En hier sien ons die 24 elders, en ons sien die krone wat hulle op hulle koppe het, hier in die area waarin Abba Vader se, in the place of the throne. Ek noem hom the place of the throne en nie die troonkamer. And out of the throne came lightnings and thunders and voices. Lightnings and thunders and voices. Ons is al reeds bekend met hierdie lightnings and thunders en al hierdie
wat ons in Ezekiel gesien het. Ons is reeds absoluut bekend met dit. And 7 lamps of fire were burning before the throne, which are the 7 spirits of Elohim. Ek het nou vir julle gesê, daar's nie net een nie, daar's 7. Okay? Ek gaan nie in hulle in detail ingaan nie, maar there's 7 spirits of Elohim. En hier het ek vir julle 'n prentjie van die 7 spirits and the flames that are before his throne, or the place of his throne. And before the throne there was a sea of glass like crystal. Hier kom ons weer met die ys, sea of, hier sê hy praat van 'n sea of glass like crystal. And in the midst of the throne and around the throne were 4 living creatures. And in the midst of the throne and around the throne were 4 living creatures, covered with eyes in front and in back. Covered with eyes in front. Nou, as ons teruggegaan het op ons prentjie, kan julle onthou, wat ek vir julle geskryf het, ek sal later met julle praat oor die spesifieke, hierdie is alles soos oë, want hulle is soos vuur, en oë op die living creatures, hier het ek hulle weer ingebring. So, that's before the throne that John dit sien. Hy sien dit nie onder nie, en hy sien die glas hierso. So sien julle die verskillende persepsies van hierdie 3 verskillende profete, hoe hulle dit gesien het, en hoekom dit met mekaar noodwendig nie heeltemal ooreenkom nie, maar die ooreenkomste is daar. So ons het die weerligte, ons het die 7 flames, or the 7 spirits, ons het die 4 living creatures, ons het die 24 elders, ons het die lightnings, ons het die emerald, ons het die ruby rainbows om die troon. And the first living creature was like a lion, and the second living creature like a calf, and the third living creature faced like a man, and the fourth living creature was like a flying eagle. Ek gaan hierdie sessie gou stop. Ons gaan oorgaan na 'n derde sessie toe net om klaar te maak. Ek gaan nie weer so lank breek nie. Ek gaan net vinnig afgaan en weer terugkom, so bly aanlyn asseblief. En dan gaan ons aan met die volgende, met die derde sessie.